Moet je ook weer weg? Sam, kijk hoe mooi het is uitgegooid. Ja, julle. Kijk hoe mooi het is. Zij gaan vragen. Oh, Sam, kijk hoe mooi het is. Oh, wij vier. Hulle het uit die trop uitgegooi. Kijk hoe eet hulle lewendig. Wat eet vir wie lewendig? Die leeuw. Nee man, ze staan er niet voor jou. Hulle eet dan nou bout, Engel. Als ze erbij, ze gaan weer aanvast. Kijk hoe lelijk is sy. Ag, Sam, sy is so oud. Net 'n bietjie boontjies op, kom eet dit. Hulle het gesien gesien in die draad. Hulle die wilde halfpad opgee, kom die leeu.